Altyd welkom. Denise in Afrikaans, dit by gebeurde dit by 6:30 weer terug na SABC 2, die ETV se nuusbulletin sal word uitgesaai sal word. En dit by die geheel tyd dat dit by 6 terug na die week dit by die naweek terug na ETV sonder die ETV se nuusbulletin nog steeds geraak nie, nog steeds geraak nie. Die nuus gebeurde, die ETV se nuusbulletin sal word nog nie geraak nie op ETV. Ons moet na 12 Desember terug na 6:30, na 6:30 terug na ETV, dit by op SABC 2 uitgesaai. Die nuus in Afrikaans te skip dit 12 Desember terug weer om 7, dit by 6:30, dit by 6:30 terug na SABC 2, na SABC 2, na SABC 2, na SABC 2.